So lekker om te leer, saam met Klara Klets, met haar bloedrooi fiets. Klara Klets, met haar bloedrooi fiets. Hallo maats, welkom terug by Klara Klets. Na 'n heerlike uitstappie hierdie Desember vakansie wil ek julle meer kom vertel van Karoo Fossiele. Wat is 'n fossiel? Dit is 'n baie goeie vraag. Fossiele is geskenke van die aarde se verlede. Dit is tekens van oeroue dinge wat beware gehou is binne in die aarde. Die woord fossiel beteken om op te grawe. Hoe word 'n fossiel gevorm? Wanneer 'n organisme doodgaan en vinnig deur lae modder, sand of sluk toegemaak word, kan dit 'n fossiel word. Eerder as om weg te vrot, kan sommige van hierdie dele van die liggaam deur minerale vervang word. Groot dinosourusbene se fossielwording kon duisende jare lank neem. Wat is 'n paleontoloog? Dit is 'n wetenskaplike wat die ontwikkeling van die lewe in vroeë tye bestudeer. 'n Paleontoloog maak fossiele bymekaar en kyk om vas te stel waar dit vandaan kom en wat dit beteken. Die belangrikste werk van 'n paleontoloog is die bestudering en verstaan van hoe die lewe en die ontwikkeling van die wêreld gebeur het, soos wat die tyd verander het. Hulle kan ook uitgestorwe diere uitken en vasstel hoe groot hulle was, wat hulle geëet het en hoe hulle gelyk het. Ek het gaan kuier in Vryserburg in die Karoo van Suid-Afrika se Noord-Kaapse provinsie. En hier het ons op baie interessante dinge afgekom. Karoo Fossiele, aangebied deur Tannie Marinda. Dit was nou 'n heerlike uitstappie. Kom leer saam. Hulle bied fossiel voetspore, 'n fossiel jag, die fossiel museum en fossiel plaasverblyf. Ek het gaan kyk na die paleo-oppervlak. Hierdie sandsteenoppervlak bied 'n treffende beeld van die lewe en omgewing in die Karoo van 250 miljoen jaar terug. 'n Uitgestrekte laagland met kronkelende riviere is dikwels deur vloedwaters oorstroom, wat deur die walle gebreek en sand en modder op die moerasvlakte afgeset het. Terwyl die water wegsak of in dreineerkanale uitvloei, vorm daar allerlei soorte riffels, afloopgroefies en konsentriese poelrandmerke. Ook modderkrake ontstaan in die droogwordende sluk. Daar is wurmbuise, sleepmerke van slakke en visse, loopmerke van litpotige varswaterdiertjies, asook diepspore uitgetrap deur landelike reptiele in die nat sluk. Na die uitdroging is die paleo-oppervlak deur modder van 'n volgende oorstroming bedek en bewaar. Die Bradisaurus was 'n groot, vroeë en algemene Pareaisaurus. Hulle was toe onderskubbe wat as beskerming gebruik was. Die fossiele is bekend van die Suid-Afrikaanse Karoo. Die Bradisaurus was 'n herbivoor van die laat-permiese periode. Die Bradisaurus was 2,5 tot 3 meter lank en het 0,5 ton tot 1 ton geweeg.
Sy skedel was groot, so wat 42 tot 48 cm lank, breed en gerond aan die voorkant. Dit is die oudste Pareaisaurus en 'n voorloper van alles wat na hom gekom het. Die voordeel van hulle grootte was om hulle teen gevaar te beskerm en om hul liggaamstemperatuur te kan reguleer. Hulle het 15 tot 16 pare tande in elke kaak gehad. Die Bradisaurus was verseker 'n hoogtepunt by Tannie Marinda van die Karoo Fossiele. Hier kon ons handjies sit in regte, egte Bradisaurus voetspore. Dit was asemrowend. Hierdie voetspore is gemaak om en by 250 miljoen jare terug. Dit was werklik 'n uitstappie na die verlede. Maak seker dat wanneer jy in die omtrek van Vryburg is, jy ook hierna gaan kyk by Karoo Fossiele. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer saam met Klara, Klets, met haar bloed